En dit is nou nie 'n Pinksterdiens vanoggend nie. So daar is baie goed wat ons kan sê oor die vervulling of die doping met die Heilige Gees. Ons kan praat van die Gees wat vaardig word oor mense. Dis alles goed wat die Bybel as wisseltermes gebruik. Baie keer praat hy van die Gees het vaardig geword. Baie keer praat hy van die wysheid wat die Gees gee. Hy praat van vervulling, hy praat van doping, hy praat van die Gees wat oor jou kom. Nou ons kan nie leef sonder die werking van die Heilige Gees. Jy kan. Miskien is dit dalk so dat jy op 'n manier groot geword het waar dit nie regtig vir jou geleer is, al die wonderlike dinge oor die Heilige Gees. Maar ek wil vir jou in kort sê, die Heilige Gees is die bewuswording en belewenis met God. Weet jy, ek voorberei en ek dink oor ek het Pinkster groot geword. Ek ken net Pinkster. Ek wil niks anders ken nie. So die hele kwessie van die Heilige Gees, hoe die Gees werk in jou hart en in dienste, daar waar jy beweeg en sy wonderlike dinge wat hy vir jou oopmaak en openbaar. En dis eintlik die paragraafie wat ek vir myself geskryf het, wat ek vir jou gee. Dit is die bewuswording en belewenis met God. Dis nie net 'n mag of krag, maar die persoon van God in ons midde. Nou ons dink baie keer aan die Gees as na die Heilige Gees as die simbole. Byvoorbeeld die duif, die vuur, olie, water, dis simbole van die Gees. En baie keer dink ons die Gees is nou hierdie tipe van 'n krag of mag wat werk. Kyk, ons Pinkstermense, nee. Kyk, ek doen ons baie keer ons is baie keer riviervreters. Jy soek daai belewenis, jy soek daai ekstatiese ervaring. Jy soek daai hoendervleis, jy soek daai, die Here is hier. En daar's niks aan die fout om die Here te beleef. Want dis juist die belewenis. Maar baie keer maak ons te veel dinge vas net aan die belewenis. En ons wil altyd hê en ons sê dit ook, as mense dit net beleef, dan sal hulle. Dis nie noodwendig so nie. Ek ken baie mense wat gedurig reg deur my bediening het ek dit gesien, wat hierdie belewennisse beleef. Maar weet jy wat? Niks in sy lewe verander. Niks verander. Hy is maar dieselfde ou. Ek onthou baie jare terug het ons sulke regtig geseënde dienste gehad en man, die ouens het regtig belewennisse gehad. En oom sê eendag vir my, sê my Karin, kyk net die mense wat ons het uitnodigings gemaak met al hierdie goed. Hy sê kyk die ouens wat altyd vorentoe kom. Sê ja, dis reg oom, ek sê, maar dit is nou oom wat nou al die pad gestap het, lank meer as wat ek oud is. Dubbel. Hy sê, gaan kyk na daai ouens se lewens. Hulle is daar. Belewenis. Maar hulle lewens lyk dieselfde as hulle uitstap. Maandag gaan hulle weer te keer. Weet jy, daar het ek iets geleer by die oom. 'n Belewenis moet jou verander. Anders is dit net daar vir die belewenis. Daar's baie keer word dienste gebou en praise and worship word gebou rondom hierdie belewennisse. En weet jy wat, 'n belewenis is lekker man. Wie gaan nou sê dis nie lekker nie? Dis regtig jy ervaar, die Here is hier. Ons het dit gesing. Ek dink die probleem kom waar ons dit dan net hier los en nie saamvat. Waar ons die geskenk kry, maar ons maak hom nie oop en geniet hom regtig. Of ons maak hom dalk oop, dis die belewenis. Maar dit wat hy vir ons gee, gaan leef ons nie nou daar buite. Dis 'n probleem. Want weet jy wat die wêreld kyk na ons? Het jy al gehoor mense sê, ja, maar as dit 'n Christen is, dan kan jy sommer maar weet, daai Christen is eintlik maar, hy leef nie heeltemal dit wat hy sê. Hy walk nie sy talk. En mag dit nie so, mag dit nooit gesê word van een van ons,
dat dit so is nie. So ek sê dit is met ander woorde gaan ek weer al, die Heilige Gees is die bewuswording en belewenis met God. Nie net 'n mag of krag nie, maar die persoon van God in ons midde. So ek wil hê jy moet dink aan die Heilige Gees as 'n persoon. Die Heilige Gees is deel van die drie-eenheid. 3 persons, 1 being. Daaroor het ons baie gepraat. En hoe ek en jy ook deel is van die beeld van God. Ek en jy is ook liggaam, siel en gees. Ons is tog ook 3, maar tog 1. Dis deel van die image of die beeld van God, maar die meeste daarvan is die feit dat ons 'n lewende gees het. Dat jy God kan beleef. Die Heilige Gees is spesifiek daar vir hierdie belewing, maar as 'n persoon, nie net 'n mag of krag of 'n effense gevoel. Dis die alomteenwoordigheid van God, wat sy almagtigheid demonstreer en sy alwetendheid bevestig. Dit is 'n magtige teologiese paragraafie. Ek wil vir jou weer lees, want ook dit so saamvat te besef ek. Maar weet jy wat, dis presies wat die Bybel leer, van Genesis tot Openbaring. Die Heilige Gees is die bewuswording en belewenis met God. Nie net 'n mag of krag, maar die persoon van God in ons midde, die alomteenwoordigheid van God, wat sy almag demonstreer en sy alwetendheid bevestig. En ek het sommer hier geskryf in my notas. Amen. Nou hierdie paragraafie sal jy kry op die groep, as jy hom wil gebruik verder vorentoe. So daarom kan ek en jy elke dag kan ons sê, ons dank hom vir sy teenwoordigheid, vir sy persoonlike nabyheid. As jy wakker word in die oggend en so deur die dag, kan jy vir jouself of net voordat jy Bybel lees of voordat jy bid net, dan kan jy sê, dankie Here vir u teenwoordigheid, dankie dat u saam met my is, dankie dat u by my is, dankie dat u vir my is. Jy weet, Filippense 4 kom en praat hy daarso oor, van ons moet altyd bly wees, dan sê hy, die rede is, want die Here is naby, hy is hier. En dan kom en dan sê hy, moet oor niks bekommerd wees, jy bid oor alles, smeekinge, dankie ensovoorts, en dan sê hy, en die vrede van God. Jy sien, as ons daai vrede belewenis het, dit is die persoon van die Gees, wat dit in ons openbaar. Jy kom net agter, Here, ek weet ek stel alleen. Here, ek weet U is met my. Die koning is hier. Ek weet dit, ek beleef dit. Jy sien, die Heilige Gees maak hierdie goed vir ons moontlik. Dit is, en dit is iets wat ek jou miskien wil probeer leer, as jy dit dalk nog nie doen nie. Maar dit is daai daaglikse erkenning of belydenis, iets soos byvoorbeeld, daai daaglikse goed wat jy sê oor die Here, wat jy glo oor hom, wat jy jouself gedurig deur herinner aan. Dit is goed soos Jesus Christus, U is die Here. Jesus Christus, U is die Here. Het jy geweet, jy sal dit nie kan sê as die Heilige Gees nie werk. Die Bybel sê dit. Hy sê, dis nie deur die Gees dat ons dit kan sê. Dis in elk geval ook nie deur die Heilige Gees dat jy kan sê, Vader, Abba Vader. Net deur die Heilige Gees. Sonder dit kan jy dit nie sê nie. So dit is 'n geeswerking ook. Nou dink dan net as jy jouself so bietjie attent maak op dit, om vir jouself te sê, as jy wakker word, dankie Here Jesus Christus, U is die Here. Dankie my Vader, U is my Vader. As jy vir jouself kan sê, dankie Here, U is met my. Jy sien, dis goed hierdie, wat die Heilige Gees soveel wonderbaarliker maak in jou lewe. Ons het 'n rukkie terug gepraat oor die wapenrusting wat jy elke dag bevestig. En ek hoop jy doen dit nou al. Ek doen dit, en dit maak 'n groot verskil, want dit kry my kop reg vir die dag. Want ek weet, ek staan in sy krag en sterkte. En niks en niemand gaan my move nie. Hoekom nie? Want ek staan vir die waarheid. Ek staan vir sy geregtigheid. Ek staan in geloof. Waar kom beweeg is die evangelie van vrede. Hy is die vredevors.
Ek weet ek het die helm van verlossing op my kop. So as negatiewe goed kom, kan ek maklik sê, nee. Ek entertain jou nie verder nie, negatiewe gedagtes. Ek sal eerder fokus op wie God is en wat God doen. Ek gaan nie fokus op hierdie negatiewe goed wat ek nou dink nie. En natuurlik ook die swaard van die Gees. Oomblik as ek sê iets soos die Here is my herder, ek gaan nie bang wees nie, want hy is my herder. Wat gebeur jy? Wat gebeur nou met die geloof? Daai brandpyl is uitgeblus en wat gebeur nou? U is my herder, ek sal kom niks kort nie. Hier kom die swaard. Sien, ons moet dit prakties maak in ons lewens. Ons is geestelike mense, die Gees leer ons en die Gees lei ons. So met ander woorde, die vervulling, om elke dag ook te bid en te sê, Here, maak my opnuut vol met die Gees. Dis nie iets wat jy net een keer doen. As jy Efesiërs 5 vers 18 gaan lees, dan praat hy van, moenie dronk word van wyn nie, daar is losbandigheid. Hy sê, maar word vervul in die Gees. In die Grieks beteken dit eintlik, in die Griekse grammatika beteken dit eintlik, dis iets wat herhaaldelik gebeur, oor en oor. Dis nie net 'n eendag storie. Jy kan elke dag sê, Here, maak my vandag vol met u Gees. Dis ook presies wat Paulus bid. In Efesiërs 3 as hy bid en sê, en hy praat spesifiek daar, dat hulle sal vol word van die volheid van God. Dis 'n daaglikse storie. Nou sê nou gou vir my, as jy nou jou dag so begin, en jy stap na jy gaan werk nie, of waar jy ook al beweeg, en hierdie goed is vars in jou gedagte. Jy het die wapenrusting aan, jy weet die Here is met jou, jy weet dis nie net 'n krag of 'n mag wat jy eers, dis 'n persoon, dis 'n persoonlike storie met die Here. Hy maak die Vader en die Seun persoonlik is teenwoordig, want dis God. Hy's all over, hy's oral. Nou weet jy jy's mos nou nie alleen nie. Jy's nou nie hierdie arme siestok shame wesietjie. Jy's kind van God, man. Jy sien in die Heilige Gees doen hierdie wonderbaarlike dinge in ons lewens. Daarom is alles in ons lewens is aanbidding. Alles waarmee jy besig is aanbidding. Dink net as jy môre na jou werk toe ry en jy besef dit wat jy daar gaan doen is deel van jou aanbidding. Die oomblik as jy dit dink, besef jy, weet jy wat? Dis eintlik 'n gawe van die Here. Prediker sê ook om te kan werk en te kan eet, dis 'n gawe van God. Baie keer sien mense hulle werk net as hierdie straf, ek moet nou maar survive. Hulle leef net ter wille van oorlewing, nie ter wille van oorwinning. Ek moet nou maar net survive, hier gaan ek nou maar weer. Die VKB toe, of waar jy ook al werk, en nou kyk, hier, ek moet nou maar gaan werk. Maar as dit deel is van jou aanbidding, is dit 'n ander storie. As jy jou huwelik sien as deel van jou aanbidding, die manier hoe jy met jou kinders as deel van jou aanbidding, die manier hoe jy met jou geld werk as deel van jou aanbidding. En jy sien, dit is die goeders wat die Heilige Gees in ons lewens 'n werklikheid maak. Hoekom sê ek so? Jy weet, as jy gaan kyk in Handelinge net, toe hulle gedoop is met die Heilige Gees en vervul is met die Heilige Gees. Wat het gebeur daar? Dit was verskillende volke wat bymekaar was en almal het wat gehoor. Hulle het gehoor van die groot goed wat God doen. So dit is die hele storie van die Heilige Gees is absoluut dis aanbidding. Dis praise en worship, dis sy hoofding. En in dit herinner jou, hoekom skal dit praise en worship wees? Want die grootste taak wat die Heilige Gees in ons lewens kom doen, is om ons te herinner aan dit wat Jesus gesê het. Jesus sê, as ek weggaan, kom die advokaat, die trooster, die helper, en hy sal julle herinner aan al my woorde. Die oomblik as jy herinner word aan wat Jesus gedoen het, wat is jou volgende stap? Dankie Jesus, ek loof en prys U, dit is aanbidding. Kan jy sien
hoe prakties alles, moet nooit meer jou lewe sommer net sien, as okay, ek gaan nou maar net deur hierdie motions. Dit is nie meer net so vir 'n kind van die Here. Dis nou kragtig. Jy het dalk nog nooit so daaraan gedink nie, maar dit is wat die Gees in 'n mens se lewe wil doen. So in alles is ons lewens aanbidding, in 'n lewe in gees en waarheid, met ander woorde 'n eerlike, opregte bewuswording van God, omdat hy Gees is. God is Gees in sy wese. Hier kom die vers op. Johannes 4, vers 23 en 24. Kom ek lees vir eers vers 23. Hoor dit staan daar. Hy sê, daar kom egter 'n tyd. Hy sê, dit het reeds aangebreek. Nou hulle het geglo, God kan net op een plek aanbid word. Dis wat die vrou by die put vir hom gesê het. Net in Jerusalem, nie in Samaria nie. Julle sê net in Jerusalem. Dan kom Jesus en sê, wag. Daar kom 'n tyd en dit het reeds aangebreek. Hoekom het dit reeds aangebreek? Want Jesus is nou daar. Prys hom. Hy is nou daar. Hy sê, wanneer die egte aanbidders. Jy kry aanbidders en dan kry jy die egte of die ware aanbidders. Jou gewone aanbidders is ouens wat Sondag hier kan wees, sê glory hallelujah. Dan stap hy uit. As hy niks hoor nie. Jou ware egte aanbidders vat dit saam. Hy sê die Vader wanneer die egte aanbidders die Vader vanuit 'n hegte verhouding met die Gees. 'n Hegte verhouding met die Gees. Met ander woorde, daar staan nie met 'n mag of 'n krag nie. Die Gees, 'n persoon, die hegte verhouding met die Gees. Hy sê en in hegte verhouding met die Gees en in waarheid sal ons bid. So daai Gees en waarheid waarvan jy gepraat word, praat van iemand soos ek en jy, wat eenvoudig na die Here toe kom en ons is eenvoudig openlik strydvol en eerlik. Ons is oop en bloot voor hom. Ons kom nie met storieetjies en vroue met een of ander verskoningie nie. Ons kom as mense eenvoudig oop voor hom. Oop en bloot voor hom, voor die Here God van die heelal. Jy sien, as jy alles so begin sien in jou lewe, dis alles oop en bloot voor die Here. Jy gaan anders dink, ek sê vir jou. Jy gaan anders praat. Jy gaan anders optree. Jy gaan dit nie net 'n storie van 'n Sondag storie maak nie. Dit gaan 'n Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag en 'n Sondag en weer Maandag reg deur maand en maand uit, jaar en jaar uit wees. Hy sê egte aanbidders die Vader vanuit 'n hegte verhouding met die Gees en in waarheid sal aanbid. Hy sê want die Vader, hoor mooi, en gaan kyk in jou eie vertaling ook, onthou ons gebruik nie baie vertalings. Jy gaan kyk in die ander vertalings ook. Maar hoe sê hy? Want die Vader verkies dat die mense hom so aanbid. Dit is hoe God dit wil hê. Hy wil hê, Kalikrim moet elke dag bemagtig en bekragtig wees, reg vir die dag. My belydenis van geloof in my hart, en nou gaan leef ek dit uit. Die oomblik as ek dit doen, dan is dit in daai hegte verhouding met die Gees, 'n hegte verhouding met die Vader, 'n hegte verhouding met die Seun. Volgende vers 24 sê, vers 24, hy sê, hier kom die rede, God is Gees. En hy sê, die wat hom aanbid, moet hom vanuit 'n hegte verhouding met die Gees en in waarheid aanbid. Kom ek lees dit vir jou. God is Gees en die wat hom aanbid, moet hom vanuit 'n hegte verhouding met die Gees en in waarheid aanbid. Hierdie is 'n diep
persoonlike storie. 3 persons in one being. Wat is ons groot storie? Is om te gaan be. Hy is, sodat ek en jy kan gaan wees. Dis die groot ding van, dat die reeks begin het van die wonder, van die 3 in 1 wonder. Dis die groot wonderlike ding daarvan. Julle weet wat is ons probleem? Die meeste van ons overthink dit. Ek sal vir jou sê, ons redenasies is baie keer, jy dink altyd, weet jy wat, ek weet die Here sal dit doen, maar wat moet ek nou so, weet jy, hoe gaan dit nou werk, jy weet, jy probeer dit met jou kop uitwerk. Jy moet net gaan wees. Dit sê nie, jy moet breinless wees, of glad nie goeders bedink ook, maar moet dit nie overthink nie. Dis eintlik baie eenvoudig so. Jy weet, as jou kind, as jy kinders het, wat klein is, of jy kyk na kinders wat klein is, of daar's klein kindertjies by jou. As klein kindertjies baie groot mense is, waar julle? Jou kind kom nie, toe hy in die kleuterskool uitgekom. Kom nie in die middag by die huis en dan is sy oogies groot en hy het vrees, want hy weet nie of daar kos op die tafel gaan wees. My kinders het nog nooit vir my gesê, jy het na my toe gekom vir my gesê, pa, as dit moontlik is, en as dit reg is met pa, kan ons dalk vandag 'n broodjie kry. Weet jy wat doen hulle? Hulle loop broodblik toe, man. Hulle maak hom op, haal 'n stuk brood uit, loop yskas toe. Hulle haal die botter of margarine of wat ook al daar is uit. Gaan hy kas toe, haal 'n blik jam uit of wat ook al, of ruk daai koue vleisbak uit die yskas uit. En hy bou vir hom brood. Ek dink ons mis baie keer, ons overthink en ons besef daar sekere goed wat die Here deur die Gees werk, met hierdie spontane verhouding wat hy met ons het, net eenvoudig lewend maak. Jy weet, met die uitstorting van die Heilige Gees het ons nou gesien, het mense het God groot gemaak, want dis in Handelinge 2 vers 11 trouwens. Die vers nie daar sê, party mense het gesê, maar hierdie klomp ouens is dronk. En dan kom Petrus en verduidelik hy die hele storie, nee. So ek gaan vir jou 5 goed gee, wat ek glo jou kan help, rondom die Heilige Gees. Die bemagtiging van die Heilige Gees, die werking van die Gees. En die eerste ene sê, die bemagtiging deur die Gees, dit gaan oor hierdie aanbidding gaan oor die bemagtiging deur die Gees in die mens se gees. Nou Jesus het in Lukas 24:49 het hy vir sy disippels gesê, gaan en wag tot julle bemagtig is met krag. Nou sal mense vra, maar hoe is dit nou moontlik? Want Johannes, as Johannes lees, dan op 'n plek, voordat hy kruisloos, blaas hy oor hulle. En hy sê, ontvang die Gees. En Johannes 15 sê hulle is reeds rein deur die woord wat hy met hulle gespreek het. So hierdie ouens, kan jy sê, het reeds die Heilige Gees gehad. Jesus het dit vir hulle gegee. Maar hulle moes nog steeds gaan om bekragtig te word. En dis wat ek vir jou probeer bedui met jou wedergeboorte, of jou regverdigheid, jou justification. Dit is die geskenk wat jy kry. Jy kan niks daaraan doen nie. Jy kan dit nie met werke kry, kerk toe gaan, Bybel lees, om goed te doen vir mense. Jy kry nie jou ewige lewe en jou redding met dit nie. Jy kry dit as geskenk van die Here af. Maar dit bly nie daar nie.
Nou begin jy die pad stap, jy stap net oor daai deur uit. Dis deel van jou heiligmaking, jou sanctification. En vir hierdie lewe wat jy leef, het jy ook die bekragtiging van die Gees. Dis nie waar jy sê, Here gee my krag. Hoekom bid jy dit man? Jy het mos nou hier klaar gekry. En dis nie wat jy net bietjie van die Heilige Gees kry na meer van, jy het hier reeds alles gekry rondom jou redding, anders is dit nie moontlik nie. Romeine 8 sê dit vir ons. En dis sy Gees wat in jou gees bevestig dat jy kind van God is. Maar nou sê jy, Here, ek het die krag nodig. Here, en jy beleef sy nabyheid. Hier leef jy die vrug van die Gees uit. Hier leef jy die gawes van die Gees uit. Hier leef jy soos wat die Gees jou lei en jy doen goed. En jy gaan kerk en jy lees Bybel en jy bid en jy prys en worship en al hierdie goeders help jou op hierdie pad van heiligmaking. En eendag sal jy natuurlik jou glorification beleef, dis jou die verheerliking as jy hemel toe gaan hê. So ons het die bemagtiging net nodig om te sê, Here, kom doop my ook. Kom vul my doop, onthou dis wisseltermes. Kom ook Gees van God, kom word vaardig ook oor my. En dan sien jy dit nie as 'n magkrag of 'n wolkie of iets nie. Jy sien dit as hierdie persoon van die Gees. Wat jy bewustheid net eenvoudig van dit wat jy beleef het toe jy die Here leer ken het. Jy raak nou meer bewus van sy teenwoordigheid. Dis dit waarvoor jy bid, voordat jy Bybel lees, bid, kerk toe gaan en so voort. Dit is presies wat Jesus ook gesê het in Johannes 14 vers 12, as hy praat daarvan, ons sal doen wat hy gedoen het in groter dinge. Jong, en ek sal vir jou sê, ek het al goed oor daai groter dinge gehoor, wat jou sal wonder. Daar's baie interpretasies en idees daaroor. Ek weet, ek het al gehoor ouens wat snaakse goed skryf in boeke, en dan word die verskoning is, ja, dis 'n openbaring, buite God se openbaring, dis deel van die groter dinge. Toe nie, Jesus het nog nie gesterf nie. Ek weet, daarna het goed soos, belangrik geword, soos iemand wat bekeer, iemand wat na die Here toe draai, iemand wat regtig vrede met God beleef, dis die grootste wonderwerke wat daar is. En natuurlik al die ander wonderwerke, maar dit is daai persoonlike storie wat nou kan begin, wat hulle voorheen nie kon gehad het nie, want hulle was deel van die ou verbond nog. Nou die nuwe verbond gekom, dis nie, dis lewe, dis oop, dis vry. Dis die goed waarop ons kan hoop. Dis daai bekragtiging. Dis wat Handelinge 1 vers 8 sê. As hy sê, die Gees sal oor ons kom en ons sal kragtige getuienisse, dit sal getuienisse wees in Jerusalem, Judea, Samaria tot aan die uiterstes van die aarde as die krag van die Gees oor hulle kom. Dis dan wat dit jou help om te getuig en te kan praat oor Jesus en voorheen was dit moeilik om dit te doen, maar met die bekragtiging kan jy dit nou doen. En nou is dit ook nie moeilik nie. Die tweede ene, dit is ook as 'n bewys van 'n goddelike aanraking. As 'n bewys dan. Dis presies wat gebeur het in Handelinge 2 vers 4. As bewys het hulle in tale gepraat. As bewys daarvan, selfs Hebreërs 2 vers 4, waarna ook al getuig het God saamgewerk en geantwoord met wonders en tekens. As bewys daarvan. As 'n bewys dat 1 Korintiërs 12 vers 4 tot 6 wat praat van as kragtige werkinge wat die Vader gee, daar's bedieninge wat Jesus gee en as die genadegawes van die Gees as bewys van die Heilige Gees. Jy weet, kom ons maak dit baie eenvoudig. As jy in jou hart net te besef het, weet jy wat, die Here lê iets op my hart om dit te gaan doen. En jy gaan doen dit. That's it. Niks meer is dit nie. En jy sal ook beloon word. Jy weet dit Matteus 25 praat nie staaks oor hierdie goed nie. Hy sê as jy net vir iemand 'n beker water gee, sal jy beloon word. Is dit nie kragtig om dit te weet? Dit wat ons vanoggend hier doen in hierdie gebou, ons is besig om ons skatte in die hemel bymekaar te maak. Soos wat ek al vir jou gesê, jy kry punte as jy kerk nie, kom baie keer kyk mense by slaap saam as ek dit sê. Maar dit is deel van, jy doen dit nie om hemel toe te gaan nie, dit is klaar gedoen, ons het Jesus se verlossing aanvaar. Maar dit wat jy vanoggend hier doen, en as jy jou Bybel lees en bid en gaan goed, dis deel van skatte in die hemel bymekaar maak, want 1 Korintiërs 3 sê, ons gaan voor die Bema seat
verskyn, en wat gaan daar gebeur? Ons gaan beloon word vir alles wat ons gedoen het. So daai doen, ek sê dit maar net weer, ek doen nie goeie goed om gered te word nie, want ek wil nie jy moet dink ek sê jy jou werk red jou nie. Jy doen nie goeie goed om gered te word nie, maar omdat jy gered is, doen jy goeie goed. En vir dit beloon die Here jou aan die einde van die dag. Prys hom vir dit. Ek hoor daarom net hoeveel amen. Amen. In die derde plek, soos die Gees wil, en hy jou lei ek hoop ek het Hans reg gesê, ek dink ek het hom gegoogel. Maar daar is nie 'n mooi woord vir hunch. In Afrikaans, 'n voorgevoel klink vir my so bietjie, net om 'n voorgevoel te hê. 'n Hunch is daai, jy voel, jy moet iets doen. Daai voorgevoel wat jy kry 'n hunch van die Heilige Gees om iets te doen, dan doen jy dit, né? Met ander woorde, soos die Gees wil. Hoekom sê ek soos die Gees wil? 1 Korintiërs 12 vers 11 praat van gawes en allerlei goedes. En weet jy wat? Dan sê daar, soos die Gees wil, selfs toe die Heilige Gees uitgestort tussen lande 2, het die Here het jy die Heilige Gees vir hulle tale gegee, en dan sê hy, dan praat hy ook spesifiek soos die Gees dit gegee. Jy sien, so die Heilige Gees lei my nou op hierdie pad. Want baie keer kom ons met hierdie stories en jy lees die boeke van hierdie ouens wat hierdie magtige goed doen, great signs and wonders doen, en dan sê jy, ek wil maar, as ek maar net so kan wees, en wat ek al, en as eers te sê, die goed wat daai ouens skryf is die waarheid. Trouwens, ek het al agtergekom, daar word maar baie goed so gesê, maar as jy nou later gaan kyk, baie het dit gebeur, en het nie gebeur. Ongelukkig gebeur dit in die kerk. En ek sê nie, dit het nie gebeur. As jy 'n wonderlike ding gedoen het, het jy dit gedoen. Maar dan voel ek, die partykeer, nee wat, weet jy wat, my heiligheid is nou nie op die vlak van daai. Weet jy wat, tot die Bybel sê, ons is mense, net soos wat al die geloofshelde, ons Jakobus, ek dink dis Jakobus wat dit sê, ons is mense net soos Jeremia. En Jeremia het gebid, geen dit, 3 jaar, weer gebid, daar kom hier reën. So in jou konteks, in Ryds waar jy bly, iemand sê vir my die week, want ek is hier geplant, en ek sal hierso blom en vrug dra. Ek sê, prys die Here. Dis so eenvoudig soos wat dit is. Jy gaan doen net hier waar jy bly, soos die Gees jou lei. Dan sê jy ook net so vlak, as die ou wat dalk die vreeslike signs en wonders doen. So moet dit nie overthink, want baie keer dink mense, dis net vir sekere mense, en as jy hierdie ding snap net, sal die Here jou ook gebruik vir groter ding. Het moet nooit, dink jy is nie goed genoeg vir dit. Moenie, dat ek dit in Afrikaans sê, moenie onder die maat van jou geloof leef nie, vertrou die Here vir groot goed, man. Maar jy is reeds genoeg, goed genoeg, as jy die klein goedjies doen, sal die Here ook die groot dinge vir jou doen. So jy moet nooit net wegskram en verskoning soek, dat dit nie vir jou kan werk. In die 4de plek, jy moet jouself, in hierdie aanbidding, moet ons onsself diensbaar stel. Jy weet, kom ek sê so vir jou, kom ek lees vir jou Romeine 6 vers 30. Julle sien daai spieël daar by die badkamers waar jy ingaan. Ek staan sonder aan, staan ek voor daai spieël, dan kyk ek vir myself. Pastoor, wat gaan met jou aan? Daai spieël is daar, die ouens wat aan dienste toe kom, weet waarvoor daai spieël is. Jy kyk in daai spieël en vra jy vir die Here, what's wrong with me? Met jouself. Dus is mos baie keer bang om iets goed te ontdek. Baie keer moet jy vir jouself vra, vir die Here vra, Here, wys my. Wat is hier? Want die rede is, ek sê dit vir my spieël, sê Here, ek wil my liggaam gebruik as want dit is die Heilige Gees se tempel. Ek wil dit gebruik as 'n instrument vir U. Ek lees vir jou Romeine 6 vers 30. Hy sê daar,
Julle is betrokke in 'n geestelike oorlog. Moenie langer julle liggaamlike vermoëns as wapens van ongeregtigheid vir die sonde beskikbaar stel. Maar stel julleself voortdurend vir God beskikbaar, omdat julle uit die dood weer lewendig geword het. Stel al julle liggaamlike vermoëns as wapen van geregtigheid tot God se beskikking. Tjoe! Mag jy wat hier sit, jou liggaam gebruik vir alles wat goed en reg is tot eer van die Here as instrument. So dis waaroor daai gedeelte gaan. Jy stel jouself diensbaar. En dan natuurlik die 5de plek, en onsself daarvoor beywer. Ek dink dit kan ook 'n probleem wees. Ons weet hierdie dinge. Baie keer sal mense sê, maar dit is grait, dit is wonderlik. Maar jy weet, is altyd mos vir iemand anders. Ek is nou nie goed genoeg nie, ek het nie in die kerk groot geword nie. Ek is nie die pastoor, die evangelis of die ou wat daar voor staan en nie in die shots kom. Maar wat sê 1 Korintiërs 12? Hy sê, en nou broers, vers 1, kom ek by julle, nee ek jou, 14 vers 1, nie 12, nie 14. Hy sê, lê julle toe op die liefde. Jy moet jou beywer vir die liefde. Want onthou, as jy dit doen met bymotiewe, ek het 'n dosent gehad wat gesê het, as jy enigiets doen in die lewe en jou motief is nie regtig die liefde nie, trek God 'n streep hier. Jy sal ook nie beloon word. Lê julle toe op die liefde, bly egter ook entoesiasties oor die gawes van die Gees. Wees entoesiasties, beywer jou daarvoor. En dan sê hy daarso, veral oor die gawe om te profeteer. Nou hierdie profeteer, sterretjie Nuwe Lewende Vertaling, beteken in die grondteks. Kom ek sê vir jou in die grondteks, beteken dit om God se wil aan ander oor te dra. Dis nie so seer die profesie wat jy vandag hoor, die Here sê dit en dan sê hulle kom goed. Jy kan sê die Here sê, dat ek sal nie fout, jy moet seker maak die Here sê. Maar dit is om eerder God se wil. Wanneer plekke waar praat van profeteer, praat hy eintlik van om die woord, God se woord oor te dra. Aan 'n woord, God se stem, sy woord, maar jy sien wisselterme word vir dit ook gebruik. Beywer julle veral om die boodskap oor te dra. Hoe doen mens dit? Jy doen dit met die bekragtiging van die Heilige Gees. Maar in die eerste plek gaan dit vir jou vinnig weer sê, jy moet hierdie hele aanbiddingsstorie saam met die Gees gaan oor die bemag. Jy word bemagtig deur die Gees. Tweede plek, as bewys van 'n Christelike of van 'n goddelike aanraking, dis 'n bewys daarvan. Mense sien dit, beleef dit. Jy doen dit soos die Gees wil en jou lei. Daai hunching wat hy doen, daai voorgevoel wat jy kry om iets te doen, jy is gehoorsaam aan dit. Om jouself diensbaar te stel, te sê, Here, hier's ek, gebruik my. En die laaste ene, beywer jouself. Stel jouself tot beskikking en maak dit 'n gebedsaal. So as jy bid, as jy Bybel lees, as jy kerk toe gaan, wat jy ook al doen, sê vir hom dankie vir sy teenwoordigheid. Dis die hele kwessie van die Heilige Gees. Wat doen die Heilige Gees? Die Heilige Gees doen iets rondom God se teenwoordigheid en iets van sy almag en iets van die feit dat hy alles weet. En in hierdie goed van God, die feit dat hierdie goddelike karakter van hom, uit dit uit gaan leef ek. Uit dit uit praat ek. Uit dit uit vertrou ek die Here. Mag dit vir jou so wees. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanoggend
deur die wonderbare kragwerking van die Gees iets kan beleef. Here, van u heerlikheid, u krag, u goedheid en u genade. Ons ontvang alles wat u vir ons gee, Vader. Ons sê vir u dankie dat dit in die naam van Jesus is, die naam bo elke naam, deur die kragwerking van die Gees, bevestig in ons harte, in ons gedagtes, in ons lewens. En ons sê vir u dankie, dankie, dankie vir dit. Al die eer, Here, al die lof, Here, dank en aanbidding, kom u toe vanoggend. In Jesus Christus naam alleen. Ek vra dat almal se oë toe bly vanoggend. Daar gaan nou 'n lied gespeel word. Daar's nie woorde op die bord vir dit nie. Ek wil hê jy moet luister en dit jou gebed maak. Dankie, Janet.